Goeienaand broers en susters, ek groet julle weer na die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Ons is so dankbaar om in die huis van die Here te kan wees, om oor die woord van God te kan gesels of te kan preek en net mense hart so kan opgewonde maak om te weet in wat se dag ons lewe, te weet dat hy enige tyd kan kom. Hy kan vanaand kom, hy kan môre kom, hy kan dalk oor 10 jaar kom. Maar ons wil graag ons aartappels plant om net te weet dat ons gereed is, dat ons siele gereed is en dat ons weet wanneer hy ons roep, dat ons daar sal wees, deel van daardie bruilof maal wat hy ons na gaan bring. Ons wil gereed wees wanneer hy ons kom haal, dat ons weet in ons hart en ons siel, alles wat ons gedoen het vir hom, en veral in hierdie tyd wat ons in lewe, dat ons alles gegee het vir hom, om te weet dat ons in daardie stad, daardie stad van die koninkryk van God kan invaar, om te weet dat ons kan ingaan met blydskap, dat ons weet dat ons alles gedoen het vir ons hemelse Vader, wat sy eie lewe gegee het vir ons en op 'n kruis gehang het. Hy het niks teruggehou nie. Hy het die hele hemel en aarde gehad, hy het die mensdom geskep en hy het alles op een sy gesit en hy het afgekom. Hy het nie 'n engel gestuur nie, hy het homself afgekom, sodat hy vir ons kan sterwe, dat ons kan ewige lewe hê. En so weet ons dat die Here alles gegee het, so moet ons ook alles gee. En ons wil vanaand vir julle 'n klein boodskapie bring om jou hart net aan te raak en net opgewonde te maak. En vanaand wil ons bietjie gesels oor beleggings. Die Engels praat van investments. Ons weet in vandag se tyd is daar soveel beleggings wat jy kan ingaan om in aandele en goederes wat jy kan gaan koop in die effektebeurs of in Amerika so groot beleggings wat jy kan doen. Maar ons wil vandag of vanaand wil ons ewige lewe versekering aan jou verkoop. En ons hoofkantoor is in die hemel. En ons wil graag aan jou 'n polis verkoop. En ek hoop en bid dat ek 'n goeie sakeman sal wees vanaand, sodat jy hierdie polis kan kry en weet dat jy hierdie polis het, want hierdie polis is baie belangrik. Jy weet, hierdie polis gaan jou nie net help om 'n begrafnis dingetjie uit te haal dat jy moet begrawe word nie, maar hierdie polis gaan jou help om uit die graf uit te kom. En dis wat belangrik is. En so wil ons vanaand hierdie boodskapie vir jou bring om te besef, jy weet, hoekom moet ek hierdie polis hê? Hoekom, wat gaan hierdie polis vir my uitdien op daardie tydstip wanneer dood jou in die gesig staar, dat jy kan weet, jy het daai polis in jou hand, dat hy nie weggesteek is nie, maar dat jy hom geteken het en dat die Here in jou hart is. En so wil ons begin met ons skriflesing vanaand in Markus 10 vers 17 en ons gaan kyk na die ryk jong man wat na die Here toe gekom het en hom 'n baie belangrike vraag gevra het. En ons lees in vers 17, lees ons vanaand wat sê, en toe hy op die pad uitgaan, hardloop daar een na hom toe en val voor hom op die knieë en vra hom, goeie meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe? Dit is so 'n belangrike vraag. En ek glo en bid dat dit vanaand vir jou ook 'n vraag aan jou hart sal wees, hoe gaan ek ewige lewe beerwe? En Jesus sê vir hom, waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie, behalwe een, naamlik God. En dit is vir ons so wonderlik, broers en susters, om te weet, niemand is goed nie. Daar's niemand wat meer belangriker is as iemand anders nie. Ons almal is belangrik in God se oë. Maar ons sien dat niemand goed is nie, behalwe een, naamlik God. Jy ken die gebooie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie geen valse getuienis gee nie, jy mag niemand tekort doen nie, eer jou vader en jou moeder. Maar hy antwoord en sê vir hom, meester, al hierdie dinge het ek onderhou van my jeug af. En Jesus het hom aangekyk en hom lief gekry en vir hom gesê, een ding kom jy kort, gaan verkoop alles wat jy het en gee dit aan die armes, en jy sal 'n skat in die hemel hê. Kom dan hier, neem die kruis op en volg my. Maar hy het treurig geword oor die woord en betroef weggegaan, want hy het baie besittings gehad. Broers en susters, hierdie is eintlik so hartseer dat hierdie jong man dit teruggewys het, waar hy ewige lewe wou gehad het.
En ons bid en glo dat hierdie boodskap, wanneer jy na dit kan luister, dat jy ook sal besef, as jy ewige lewe soek, dat jy na Jesus Christus toe kan kom, en wanneer hy jou gaan vra om iets te doen, is jy bereid om dit gaan jy ewige lewe wegwys, of is jy bereid om die wêreld of die dinge van die wêreld op een sy te sit, om dit te aanvaar. Maar voor ons aangaan, laat ons net ons harte en ons hoofde buig, voor ons Hemelse Vader, om ons te help. O Hemelse Vader, Here Jesus, ons is so dankbaar, Here, dat ons in U teenwoordigheid vanaand kan kom, en dat ons gesels oor die dinge van die lewe, Here, van ewige lewe, dat ons na U toe kan kom, Here, en wanneer U ons daardie vraag vra, dat wil ons ewige lewe hê, dat ons dit met ons oop harte sal aanvaar, Here, dat ons alles wat in ons is, ons binne ons siel, binne ons liggaam, binne ons gedagtes, alles net sal ja skree, dat ons ewige lewe soek, Vader. Here Jesus, ons bid en vra dat U deur ons sal gaan, dat U Heilige Gees ons harte sal prikkel, Here, en dat U ons sal help om te besef, wat moet ons dalk neersit, wat moet ons dalk rondskuif, sodat ons die woord van die dag, die woord, die evangelie wat ons so ontvang het in hierdie dag, dat ons alles sal najaag, om die waarheid te loof en te prys en te dien. Liewe Vader, ons bid en vra dat U my sal seën, Here, dat U my nou sal salf met U Heilige Gees, dat die woorde van lewe sal gespreek word, en dat U kinders sal geseën word, waar ook hulle mag wees, en wanneer hulle hierdie boodskapie sal luister, dalk as hulle dit môre luister, of deur die week, of oor 'n maand, of wanneer ook al, liewe Vader, dat U hulle sal seën, en dat hulle sal besef, dat hulle moet daardie polis uithaal met U, Here. Dis 'n polis wat nie kan verval nie, dis 'n polis wat nie kan, dat hy nie sal uitbetaal nie. Dis 'n ewige polis, 'n lewensversekering wat elke persoon nodig het, veral in die dag wat ons nou in lewe, waar soveel dinge onseker is, Here. Weet ons dat U seker is, dat U dieselfde vandag en altyd is, Here, en dat ons in U kan glo en vertrou. Liewe Vader, ons bid en vra, dat U net die woorde van lewe sal spreek, dat U hierdie klein boodskapie sal vat, en liewe Vader, dat U kinders sal seën. Ons is lief vir Here, ons prys U en ons dien U, en ons is so dankbaar, dat ons 'n werk vir U kan doen, en dat ons vir U kan lewe. Vat nou asseblief hierdie boodskap, Here, ons vra dit alles in U wonderlike heilige naam. Amen. So broers en susters, as 'n goeie sakemens, is ons altyd op soek na 'n gesonde belegging. As jy nie 'n goeie sakeman is nie, gaan jy nie vir dit soek nie. Jy soek graag 'n belegging waar jy weet jy kan jou geld insit. En nou ons weet van vandag se tyd, jy weet waar daar so baie verskillende polisse is en verskillende beleggings is wat mense, jy weet, na jou toe kom om te sê maar hierdie is 'n goeie belegging. As jy net vandag kan geld insit, dan gaan jy soveel dividende kan terugkry, en ons weet dat soveel mense al gevang is, en ewen op 'n daaglikse basis, waar mense na jou toe kom en sê, jy weet, jy moet so vinnig invest, jy moet so vinnig daar gaan die geld insit, anders gaan jy verloor. Dan raak mense paniekerig en hulle dink, hulle gaan nou hier uitmis, en dan gaan sit hulle geld in. En dan het hulle nooit goeie navorsing gedoen, om te sien, is hierdie besigheid, hierdie maatskappy, is dit 'n gesonde maatskappy? Is hy al jare lank daar, om te weet dat hy vir jou dividende gaan uitbetaal of nie? Maar baie van hierdie word ryk oornag beleggings, en dit is ongeïdentifiseerde besighede, wat mense aan jou probeer verkoop, en sê jy moet belê, en daar's baie mense, en selfs as jy dalk 'n familielid, of iemand wat jy ken, wat dalk al baie geld verloor het, of dalk al hulle geld verloor het. Dis hartseer om stories te hoor waar, jy weet, veral ou mense wat hulle hele lewe gewerk het, en hulle geldjies opgespaar het, en dan kom iemand na hulle toe met 'n sekere belegging, en sê maar, as jy nie hierso belê nie, jy gaan verloor. En dan sit hulle al hulle geld daarin, net om al hulle geld te verloor. En dit is so hartseer om dit te sien. En ek dink ons almal ken so iemand wat al met dit gebeur het. Maar
ons wil 'n goeie belegging hê. Jy wil nie jou geld net in jou sak los nie. Jy weet, as jy dit in jou sak los, kan iemand dit steel, of as jy dit onder jou bed sit, kan iemand dit steel. As jy dit begrawe, kan iemand dit steel. Maar jy wil 'n gesonde belegging hê, waar jy weet dat wanneer jy daarin belê, dat dit vir jou goeie dividende gaan uitbetaal, dat dit die moeite werd gaan wees. En so wil ons vanaand vir jou van 'n polis wat ons aan jou wil verkoop, wat verniet is. Jy moet dit net aanvaar, want die evangelie is verniet. Daar's niks wat ons hoef, dat jy moet betaal om ewige lewe te kry nie. Jy moet net daardie keuse maak, dat gaan ek die Here volg, of gaan ek nie. Maar ons weet dat, ewen in die skrif waar Jesus vertel van 'n storie waar, in Matteus 25, waar geld moet sirkuleer. Dit moet vermeerder word. Jy moet dit nie net vashou nie. As ons sien waar die Here praat van die storie waar die een persoon 5 talente het, en hy daardie 5 talente het dit vermeerder na 10. 'n ander een wat 2 gehad het, het dit vermeerder na 5. En 'n ander een wat, ek dink 1 of 2 gehad het, hy het dit gaan wegsteek en begrawe, want nee, hy was te bang om dit te belê of iets te doen daarmee nie. En ons sien dat die Here nie baie gelukkig was met dit nie. Dat hy daai geld gevat het, daardie talente, en dit gegee het vir die een wat 5 gehad het, wat dit vermeerder. So ons kan sien in God se woord, die Here wil hê dat ons moet goeders vermeerder. Jy weet, en ewen as jy 'n talent het, 'n fisiese talent, moet ons vir die Here werk. Gaan gee, as jy kan musiek maak, maak musiek, of sing, as jy kan sing, sing vir die Here, of wat ook al dit mag wees, groot, klein, maak nie saakie. Doen dit net vir die Here, en doen dit vir die kinders van die Here, want ons weet, dit is altyd 'n seëning, en dit kan soveel vir jou beteken, want ons weet dat ewen net 'n glas water, het soveel krag, om 'n persoon ewige lewe te gee, en dit is so iets so kleins. Maar ons wil nou sien, dat hierdie firma, 'n betroubare firma, waar jy bewys het wat gaan uitbetaal, dat dit 'n gesonde belegging is. Jy weet, 'n mens wil seker maak, is hierdie firma getoets. En jy weet, die agtergrond is na gekyk, jy het goeie navorsing gedoen, jy het seker gemaak, hierdie plek gaan nie insolvent wees na 'n maand of 2 of 'n jaar nie. Dis nie 'n oornag ryk maak storie nie. Dis 'n standvastige maatskappy. Is 'n standvastige besigheid om te weet dat jy gaan iets uitkry. Maar nou sien ons vanaand hierdie skrif wat ons gelees het van die ryk jong man. Dit was 'n jong Hebreëse seun, hy was 'n welgestelde soort jong man, en hy het werklik 'n goeie huis gehad. Want ons kan sien, waar die Here vir hom sê, jy weet, jy moet die gebooie volg, hy was 'n goeie kerklid, weet, hy het kerk toe gegaan, hy was dalk Woensdae in die kerk, hy was Sondae in die kerk, hy het God se woord gevolg van sy jeug af. Maar ons wil sien dat ons wil hierdie jong ryk man, hierdie heerser, wil ons sê dat hy 'n jong ryk sakeman was, want hy wil besigheid doen. Hy is geïnteresseerd in besigheid. Ons kan dalk miskien sien dat sy vader ook 'n goeie besigheidman was, want soos wat jou vader en jy erf en of jy groei in 'n besigheid, jy weet, dan vermeerder. Maar ons kan sien ook dat hierdie jong man het iets gesien in Jesus Christus. Dat hy sien dat wat hy gesê het en wat hy geleer het, dat hy wou van dit gehaat het. Want hoekom want hy het na hom toe gehardloop, en hy het op sy knieë gegaan, waar hy homself verneder voor God, en hom die regte vraag vra, wat kan ek doen om ewige lewe te hê? En so kan ons sien, broers en susters, wanneer ons dit studeer, jy weet, daar was geen twyfel, jy weet, dat hy geweet het dat Jesus Christus, weet, dat daar iets besonders in hom was nie. Maak nie saak wat die kerk gesê het, dat jy weet dat die Here Beelzebub of 'n fortune teller is, of 'n duiwel, nee, hy het iets gesien in Jesus, en die goeders wat hy geleer het, om te sien, maar wat ook al hy sê, jy weet, is waardevol. En ons weet ook, broers en susters, jy weet dat, ons kan kyk na God se woord. Dit maak nie saak hoe goed jy God se woord ken nie. Dit is so belangrik, dat jy God in sy persoon ken.
Want ons baie mense wat, jy weet, wat Bybel studies doen, of Bybel liefhebbers, jy weet, wat baie intellek is, en wat God se woord ken, jy weet, van Genesis tot Openbaring, maar hulle ken God dalk nie homself in sy persoon nie. En dit is so belangrik dat ons God, jy weet, in sy krag van sy opstanding moet ken, om te weet wanneer jy daardie tyd gaan kom, dat jy weet, wanneer die opstanding gaan gebeur, dat jy gaan deel daar wees van. En ons weet dat die Bybel die enigste boek is, wat vir ons kan sê, jy weet, van waar jy vandaan kom, waartoe jy gaan. Daar's geen ander boek wat so geskrywe is soos die Bybel, wat vir jou kan sê wie jy regtig is nie, en waar jy geplaas is in hierdie lewe wat partykeer dat is so chaosvol, dat jy weet nie, waar om te hardloop nie, maar die Bybel, wanneer jy die Bybel studeer en het God se Gees help jou, en dan wys hy jou dat jy kom van die Vader, en jy gaan terug na die Vader toe. En ons weet, daar's baie boeke wat geskryf is, en jy weet, baie filosofe wat opgestel is, deur die jare wat 'n mens al gelees het, maar daar's geen boek soos die Bybel nie. Want ons weet dat die hemel en die aarde sal verbygaan, maar God se woord sal nooit verbygaan nie. Dit kan nooit val nie. So ons wil ons lewens so plaas op hierdie woord, om te weet, wanneer ons daardie polis gaan uitneem, weet ons, dit kan nie val nie. En ons kan sien, hierdie jong man het gesien, dat God geïdentifiseer was. Hy het gesien, Jesus heeltemal is anders gemaak as enige ander mens, of enige ander man. So het hy die geleentheid gehad, om na God toe te kom, om hom te vra, wat moet ek doen, om ewige lewe te kry? Dit was die vraag. Hy het die geleentheid ontvang, maar hy het 'n kragtadige besluit gemaak, en dit weggewys. Hy was nie geïnteresseerd toe hy uitgevind, wat daarmee moes saamgegaan het nie, want Jesus was toe nie so gewild, soos wat, of hy was baie ongewild, baie het nie geglo aan sy leerstellings wat hy geleer het nie, want veral waar hulle geluister het na die fariseërs, of die skrifgeleerders daardie tyd, waar hulle die Here sleg gesê het, en die mense beïnvloed het hulle dalk baie na hom weggewys. Maar die Here het gesê, ondersoek die skrifte, want in hulle, dink julle, het julle die ewige lewe, en hulle is die wat van my getuig, dat ek vertel wie ek is. So ons kan sien, God, Jehova, het gesê, as daar een onder julle opstaan wat geestelik of 'n profeet is, ek sal die Here myself aan hom bekend maak met visioene. So ons kan sien dat die Here gemanifesteer en geïdentifiseer is as die Messias. Hy het gekom. God was die maatstaf wat verduidelik dat 'n profeet moes gekom het en gepraat het, en wanneer dit gebeur het, dan moet 'n mens geweet het dat God saam met daardie persoon was, of saam daardie man. En hierdie jong man het gesien dat Jesus weer die sleutels van ewige lewe gehad het, want hoekom sou hy hom gevra het, wat moet ek doen om ewige lewe te kry? Jy gaan nie net na enige persoon toe gaan en vra, okay, hoe kan ek ewige lewe kry nie? Hy moes iets gesien het in Jesus om te sien dat hierdie persoon waartoe ek nou gaan, en wat hy homself verneder en voor hom gebuig het, om te sê, wat moet ek doen om ewige lewe te kry? Maar ten spyte daarvan, dat hy die geleentheid gehad het, soos wat ons nou gelees het hier in Markus 10, vers 17, dat hy daardie geleentheid gehad het, maar hy het dit weggewys. Hy het dit van die hand afgewys. Wat het sy tradisie om beïnvloed, om dit weg te draai van dit? Die skrif wat steeds, dat die polis van ewige lewe is beskikbaar vir elkeen wat gewillig is om dit te ontvang. Jesus het gesien wat geen man gesien het nie, maar daar's 'n prys wat so groot is, wat 'n prys wat jy moet betaal, om daardie keuse is om voluit vir die Here te volg. Hierdie persoon, hierdie jong ryk man, hierdie sakeman, moes al sy besittings verkoop het, en vir die armes gegee het, en die Here gevolg het.
En so kan die Here na jou toe kom vanaand en jy het 'n sekere ding wat jy vashou, is jy bereid om daardie ding weg te sit en na God te gaan wat vir jou ewige lewe kan gee sodat jy daardie polis kan vat? Of gaan jy 'n kras besluit vat soos hierdie jong man en dit wegsit? Want ons weet dat dat ons in die laaste dae lewe, ons lewe in die Laodicea, as ons 'n mens nou gaan kyk na Openbaring hoofstuk 3, en as mens sien die verskillende kerkeeue van Openbaring 2 en 3, en waar het van Efesus na Laodicea toe gaan, kan ons sien dat ons in Laodicea lewe, maar ons kan sien ook hoe hierdie tyd wat ons in lewe, dat ewen die wetenskaplikes identifiseer dat ons op die einde is. Daar's 'n wat hulle noem in die wetenskaplikes 'n doomsday klok, wat sê ons is 85 sekondes tot middernag. So 85 sekondes kan die hele wêreld vernietig word. En dit moet ons laat besef, jy weet, al die programme wat op TV wys, of op YouTube, of op radio, of op social media, of waar ook al jy het sien, wys ons en dan ons kan besef dat ons in die laaste dae lewe. Dit moet ons harte so aanraak om te besef, is ons polisse reg? Want as 'n mens weet dat jy amper doodgaan in die lewe, jy lê op jou doodsbed, dan vra jy jou vrou of jou kinders, jy weet, waar is al my papierwerk? Is my polisse reg? Is ek reg om te gaan sodat ek weet dat julle gaan uitbetaal word? Dat daardie beleggings wat ek so betaal het my hele lewe lank, sodat dit julle gaan uitbetaal word. En so moet ons besef om te weet dat as ons glo met ons volle hart, dat ons in die laaste dae lewe, is jou polis reg met Jesus Christus. Maar ons sien ook dat die wêreld, soos wat die wêreld vol chaos is, en jy weet, hierdie een is bang om 'n bom te skiet, en daai een is bang om 'n bom te skiet. Jy weet, dit is soos 'n klein seentjie wat deur die begrafplaas loop, en wat fluit, en om te maak dat hy nie bang is nie. En so, jy weet, almal maak of hulle nie bang is nie, maar elke land en jy weet, elke regering is bang en skrikkerig dat die bomme kan vlieg en val en vernietig. En so sien ons, jy weet dat in Laodicea, in hierdie openbaring, sien ons die toestand van die kerk, waar hulle Jesus Christus uit die buitekant gesit het, en hy staan daar teen die deur en hy klop. Dis dieselfde soos met hierdie Hebreëse seun, waar hy ryk was, wys dit vir ons dieselfde hier in Laodicea, dat ons ook dat die kerk ryk is. Maar die slegte ding is, broers en susters, die skrif verduidelik verder, dat daardie toestand van die kerk is dat dit wys dat dit ellendig is, dat dit arm is, blind is, dit miserabel is, dat dit naak is, en dit weet dit nie eers nie. Dis die toestand van die kerk, om te besef, jy dink dat jy geld het, en dat jy so vermeerder in geld is, dit maak nie saak wat jy kan doen nie, maar jy is in so 'n toestand, dat jy arm is en jy is blind. As 'n mens 'n persoon op die straat moet sien, wat in daardie toestand is, enige goeie persoon met 'n goeie denkwyse sal na daardie persoon toe hardloop, om hom te probeer help, om te sê, is daar iets fout met jou, kan ek jou help? Kan ek iets vir jou doen? En as daardie persoon terugdraai na jou toe en sê, los my uit. Ek het geld, maar die persoon is arm, hy is blind, hy is naak, en hy weet dit nie eers nie. Dit is so 'n hartseer toestand. En die Bybel verduidelik ons dat ons in daardie toestand is, in daardie chaos is. Maar broers en susters, en dit wys dat die heidense kerk is in daardie toestand. Dis nie die Israeliete van daai tyd nie, dis die heidense kerk, dis die bruidkerk wat uitgeroep word, die Christelike kerk, in die laaste dae, maar hulle het hom uitgeset om dieselfde rede as wat hierdie jong Hebreëse sakeman hom uitgeset. Die prys was te groot. Die prys is te groot dat hulle nie die woord kan ontvang vir hulle dag nie. Hulle kan dit nie aanvaar nie. En ons kan sien dat, jy weet, hoe die nominasies van groot ordes en met groot kerke, jy weet waar, maak nie saak of jy, wat is die nominasie wat deur die jare met hulle geloof gegaan het en wat hulle alles gedoen het en jy weet in die toestand wat hulle in is nie, maar hulle het 'n arrogante houding
En die jong man was nog nederig na die Here toe gekom om te vra vir ewige lewe. Maar die kerk het 'n arrogante houding dat hulle die Here buite gesit het en sê nee, maar daar's niks fout met ons nie. En Jesus het na hom gekyk en hy het hom lief gehad. Ek wonder vandag as in middel van al hierdie verwarring en ons wêreldsgesindheid tog probeer om 'n Christelike beroep te hou, of dit nie die liefde van God is wat die bediening dwing om op die veld te bly nie. Want ons weet dat God daardie laaste siel moet inkry om daardie liggaam te vorm wat deel is van Jesus Christus, sodat ons kan huis toe gaan nie. Maar dis die liefde van God om die ministers op die veld te hou, sodat ons daardie laaste siel kan kry. Maar is ons bereid om daardie polis te aanvaar? Is ons bereid om daardie deur oop te maak vir Jesus Christus, sodat hy binne ons huis kan kom? Dat ons daardie polis kan teken in die diepte van ons hart, om te weet dat ons al sy gebooie sal hou. Maar ons kan sien ook dat hierdie jong man, van sy jeug af, het hy al die gebooie gehou. Soos wat die Here vir hom vra, jy weet dat eer jou vader en jou moeder, en jy moenie eg breek nie, en moenie 'n valse getuienis wees nie, en hy het dit van sy jeug af gedoen. En nog steeds hierdie opgevoegde seun, jy weet wat so alles gedoen het van sy jeug af, maar tog het hy dit weggewys dat hy nie bereid was om al sy geld weg te gee vir die armes nie. Maar dit wys vir ons net so, broers en susters, dat jy in die kerk kan sit week vir week, dag vir dag. Jy kan die woord luister. Jy kan dit probeer dink dat jy ken dit van Genesis tot Openbaring die beste wat jy kan, maar dit wys ons net nog steeds dat ons 'n ondervinding met Christus moet hê. Dit help nie dat jy net die woord met papier dit ken nie, want ons weet dat ewen die Satan homself ken die Bybel beter as wat jy hom ken. Hy kan dit dalk vir jou noem soos wat waar ons, jy weet, soos ons ouer word en begin ons vergeet en ons kan dalk nie alles mooi onthou nie. Die duiwel het ewen vir die Here die woord gesê, hierdie en hierdie. Ons het gesien in Genesis, het die slang na Eva toe gekom en hy het die woord gegee. Maar hy haal hier bietjie uit en hy haal bietjie daar uit. En dis waar ons so moet versigtig wees, dat ons volgens op daardie polis kan bly. Ons moenie enigiets uithaal nie. Ons moet by dit bly. Maar ons wil nou net voor ons, soos ons nou 'n bietjie verder aangaan, dan wil ons net sien na verskillende polishouers in die ou tyd, jy weet wat hulle deurgegaan het hulle polis uitbetaal. As ons sê ons moet 'n goeie belegging hê en ons moet Jesus Christus aanvaar, as ons ewige lewe wil hê en ons wil, jy weet, ons wil daai ewige lewe aanvaar, hoe het die karakters van die Ou Testament, hoe het hulle polisse uitbetaal? Het hulle polisse ontvang? Of wat het met hulle gebeur? So ons kan sien, jy weet, in Genesis was daar 'n man met die naam van Noag, 'n profeet van God, waar die Here na hom toe gekom het en gesê het, jy moet 'n ark bou, dat hy die wêreld gaan vernietig, en almal wat in die ark moet kom, sal gered word. So ons kan sien dat Noag vasgehou het aan die belofte van God. Hy het die polis van lewe gehad. Want God het vir hom gesê, jy weet, alles wat uit die ark is, sal vernietig word. En ons weet dat, jy weet, om 120 jaar te preek, om ander mense te, jy weet, aan te moedig om ook 'n polis uit te neem, en niemand aanvaar daardie polis nie. Jy weet, dit kan nogal hartseer wees, jy weet. Maar gelukkig het hy sy familie in die ark gehad. En ons sien dat God, jy weet, buitengewoon goeders doen, en hy interpreteer sy eie woord. Ons kan sien waar God sê, laat daar lig wees, en daar was lig. Daar's geen interpretasie wat nodig is nie. Hy het gesê, 'n maag sal swanger word, en dit het. Daar's geen interpretasie nodig nie. Die seun van die mens gaan op na Jerusalem en sal oorgegee word in die hande van 'n sonde mense, en hulle sal hom kruisig op die 3de dag. Daar's geen interpretasie nodig nie, dit het gebeur. So God is sy eie interpreteerder van sy woord. En as hy vir jou sê, gaan bou 'n ark, en almal wat buite die ark gaan vernietig word,
het jy geen interpretasie nodig nie, dit gaan gebeur. En so het Noag alles gedoen wat hy kon, en hy het vir 120 jaar gewys, dat hierdie polis wat hy het van lewe, dat dit gaan uitbetaal word. En hy het gepreek, en hy het gelewe. En ewen in daardie tyd waar daar geen reën was nie, jy weet, hulle was 'n baie slim, in daardie tyd, tegnologie was hulle baie slim mense, en hulle kon goeders opgeskiet het in die lug, en gewys het, jy weet, daar's geen lig, daar's geen reën nie, dit het nog nooit gereën nie. Die wêreld het regop gestaan, dit het nie op sy sy gestaan, soos wat ons dit vandag ken nie, jy weet, en jy weet, hulle kon vir Noag gewys het, en ons sien hier, Noag, kyk hierso, op hierdie masjien, daar is geen reën nie, maar maak nie saak nie, hy het nog steeds aan sy polis vasgehou van, daardie polis van lewe, dat ek in die ark moet inkom. As ek daar ingaan, dan weet ek, dat ek veilig is. Want ons weet dat God se belofte is, soos die werke wat ek doen, sal hy ook doen. Wie in my glo, die werke wat ek doen, sal hy ook doen, soos wat Johannes 14:12 ons sê. So, ons kan God se werke doen, dis sy belofte, dis sy woord. Ons kan dit uitlewe, maar ons moet vashou aan daardie polishouer, aan Jesus Christus, sodat God deur ons kan werk. En so het Noag gepreek vir daardie tyd, en hy het gestaan op God, en te sien, dat die wêreld gaan vernietig word, en hy en sy huisgesin was gered, want hulle het die polis gehou. Ons kan sien dat Abraham, die vader van baie nasies, waar hy geen kind gehad het nie, jy weet, hy en sy vrou, Sarah, en jy weet waar die Here vir hom beloof het, dat jy gaan kinders hê soos die sand van die see, soos die sterre in die lug. Jy weet, vir 'n man wat geen kind gehad het, en hy het hierdie belofte van God ontvang, het hy daardie polis ontvang, om te weet, dat die Here my sal seën, en hy sal vir my die kinders gee wat ek nodig het. En hy het homself afgesonder van al die ongelowiges. Want hy het geweet, hy gaan 'n erfgenaam in die geregtigheid, was deur die wil van God. Maak nie saak hoe lank dit gevat het nie, hy het geweet, hy sal daardie polis van die Here ontvang. En maak nie saak, elke maand as hy na die dokter saam sy vrou gegaan het, en die dokter sê, maar daar's geen kind nie, sê dat sy is onvrugbaar, en jy is steriel, Abraham, daar's geen manier, dat jy gaan kinders kry nie. Maak nie saak aan Abraham nie. Sy geloof het net sterker en sterker geraak aan sy polis, want hy daardie polis vasgehou, om te weet, dat God is meer as 'n oorwinnaar, om vir hom te weet, dat die Here vir hom daardie saad kan gee. En so was hy die vader van nasies, en God het vir hom daardie kind gegee, soos wat ons weet, Isak. Maar broers en susters, ons moet daardie polis vashou. Ons moet God se woord vashou. Dit moenie net 'n tradisie vir ons raak, dat ons elke Woensdag kerk toe gaan, en elke Sondag, en net selfde oor en oor lewe. Ons moet geloof in God se woord soos nog nooit tevore het nie, want in ons dag gaan daar 'n wegraping gebeur, waar hierdie liggame gaan verander word in 'n oomblik, in 'n oogwink, waar hierdie molekules gaan verander word. Maar ons moet God se woord vat, soos nog nooit tevore nie. Laat dit nooit soos 'n tradisie word, soos wat in die ou tyd, waar hulle 'n lam moes gevat het na die priester toe, om geslag te word vir hulle sondes, en hulle vat die lam, jy weet, so lank as wat hulle opreg was dit reg. Maar dit het op 'n stadium so gekom, ek het gesondag, ek moet hierdie lam vat, en hulle vat dit na die priester toe, en daar was nie meer, jy weet, 'n opregheid in hulle harte nie, en hulle het dit net gedoen as 'n tradisie. En die Here sê met Jesaja, waar hy gespreek het uit sy profeetheid, het hy sê, julle offers, julle plegtige feeste, het 'n stink in my neus geword, omdat dit so 'n tradisie geword het. En so moet ons persop, broers en susters, dat God se woord nie net vir ons 'n tradisie word nie, maar dat ons elke belofte, wat die Here vir ons beloof het, in ons polis in is, om te weet, dat wanneer ons siek is, kan hy ons gesond maak. Wanneer dat ons deur die Heilige Gees moet gesalf word, dan weet ons kan daardie belofte vat. Wanneer ons daardie oorwinning moet hê in ons lewe, wanneer dit so donker is, die Here is daar, hy kan die lig aansit. Hy is die een wat die lig kan aansit. So kan ons sien in Daniël se tyd,
jy weet, waar hy sy belegging gemaak het, om nie God se woord te onreinig nie. Waar hulle gesê het, jy weet dat, wil hy nie van hierdie, die koningskos en goeders eet nie, toe sê hy, nee, hy wil nie van dit gehad het nie. Toe hulle vir hom gesê het, nee, jy mag nie meer 3 keer 'n dag bid nie, of jy kan nie meer jou God aanbid nie. Toe sê hy maak sy deure oop en hy bid 3 keer 'n dag. Hy het nie homself onreinig nie, want hy het geweet, die God wat hy aanbid, dat hy aan daardie polis moes vasgehou het. En wanneer daardie tyd gekom het, toe hy in die leeukuil ingegooi word, toe hy daardie polis uitbetaal. Toe weet hy wie sy God is. Want in daardie doods oomblik, toe kom God af, en hy stuur 'n engel, wat die leeu's bang gemaak het. So ons kan sien, ewen met die Hebreërs, daai 3 Hebreëse kinders wat besluit het, dat hulle sal nie ingee om daardie standbeeld te aanbid nie, dat hulle nie gaan op hulle knieë gaan en hierdie standbeeld aanbid en hulle self onreinig nie, en ons sien dat hulle ook vrugte afgewerp het, en dat wanneer hulle in hulle lewens in die vuuroond gegooi was, het God ewen self afgekom om hulle te spaar, want hulle het aan daardie polis vasgehou, om te weet, ons moet glo soos nog nooit tevore nie, want ons het hier geskryf, ons het hier geteken, en God het, hy het geëerbiedig om af te kom, om hulle te red, want hulle het vir hom gestaan, dan sal hy vir hulle staan, want daardie polis was geteken. Ons kan sien nog 'n persoon, Simon Petrus, jy weet waar hy 'n fariseer was, en jy weet sy vader was geweet dat die Messias moes gekom het, en sy vader het hom gewys, jy weet, na wat om te kyk, en om te besop, dat jy weet, daar gaan baie isms kom, en jy moet besop om te sê, dat daar baie mense gaan kom, dat dalk sê hulle is die Messias, dat ons mens moet gaan terugkyk na die woord toe, en wat sê die woord? En soos wat ons ewen vroeër gesê het, wat Moses in God se woord gesê het, die Here jou God sal 'n profeet oprig onder julle van julle broers, wat vergelyk gaan wees aan my, en wat hy sê, en dit gebeur, dan weet julle dat God by hom is. En so het Simon geweet, en hoe sy pa hom verduidelik het, om te kyk na dit, om te weet, hierdie gaan die Messias wees. En so sy broer Andreas, Johannes gehoor het, die doper, eendag het Simon self tot daardie teenwoordigheid van Jesus ingekom, en waar die Here vir hom gesê het, jou naam is Simon, en jy is die seun van Jona, waar die Here sy naam geken het, en hy het ewen sy goddelike pa geken. En daar het hy daardie polis uitgeneem, want hy het gesien en besef, hierdie is die Messias, hierdie is die seun van God, en ek moet daardie polis vat. Ek moet daardie polis aanvaar, en nie soos hierdie ryk man, wat nie bereid was om sy besittings weg te gee nie. Waar hier Simon hulle alles weggegee het, om God te volg. Hulle het hulle skepe een kant toe gesit, en hulle, jy weet, waar hulle vissermanne was, en hulle dit weggegee, of jy weet, weggeloop van dit, om God te volg, en 'n bediening te volg, waar hulle so baie wonderwerke gesien het. Maar hulle kon dit gesien het, hulle kon dit verstaan het, want die Here het vir hulle gewys. Daar sien ons 'n man by die naam van Filippus, jy weet, ongeveer 15 myl oor die berg gegaan het, en sy vriend Nathanael gaan roep. En Nathanael, jy weet, hy het na hom toe gekom, of Filippus het na Nathanael toe gekom, en sê, kom, ons het hom gevind, Jesus van Nasaret, die seun van Josef. En hy sê, jy weet, kan enigiets goed van Nasaret afkom? En hy sê vir hom, kom kyk. Weet, moenie kritiseer nie, moenie God se woord kritiseer, en sleg sê, as jy nie weet self wat hier staan nie. As God het nog nie vir jouself gewys het nie. God se woord is wonderlik, maar jy moet daar gaan inkyk en jouself in dit lewe, sodat God dit vir jou kan openbaar. Man, dit help nie om dit te kritiseer, of om nie kerk toe te kom, of by die huis te sit, en as 'n mens die wonderlike dinge van die Here hoor, en hoe God, jy weet, die siekes gesond maak, en hoe hy die harte verander van 'n sondaar, na waar hy hulle red, en vir hulle ewige lewe gee, moet dit nie kritiseer nie, nee, kom. En dan sien hoe Nathanael in Jesus se teenwoordigheid kom, en die Here sê vir hom, hier kom 'n Israeliet, wat daar geen bedrog in is nie. Jy weet, hoe die Here hom geken, hoe het hy geweet? Hy sê, jy weet, en die Here sê vir hom, jy weet, voor Filippus jou geroep het ek jou gesien, onder daardie boom. En daar het hy daardie polis uitgevat, want hy het besef, hierdie is die Messias, hierdie is die seun van God, hierdie is die koning van Israel. Maar jy kan sê, maar
Maar hoe het die Here dit geweet? Jy weet, al die owerste Oosterse mense het dieselfde aangetrek. Jy weet, hulle het 'n talband en 'n baard en alles gehad. Jy weet, en daar's 'n stadium waar die Here opgestaan het en hy het saam van sy disippels na Emmaus toe geloop en hulle het hom nie herken nie. Jy weet, omdat hulle so dieselfde manier aangetrek het. Maar hier het die Here vir Nathanael gesê en hy het besef, jy weet, dat hy daardie openbaring ontvind het, dat ek moet hier Paulus uitvat met Jesus Christus, want hy is die Messias, hy is die seun van God. Ons kan sien daardie jong vrou van Samaritaan, jy weet, waar Jesus op pad was na Jericho, aan die onderkant van Jerusalem, en hy het verby 'n stad gegaan, Sigar, en hy het sy disippels gestuur om gaan kos te koop, en hy het na die watergat toe gegaan, en daar gesit, en daar het 'n vrou gekom, en jy weet, en hy het vir haar gesê, bring vir my ietsie om te drink. En sy het gesê, dis nie gebruiklik dat u my sal vra, want u is 'n Jood. Jy kan nie met my praat en vir my vra om iets te gee om te drink nie. En hy sê, maar as jy weet met wie jy praat, sal jy my vra om iets om te drink. Ek sal jou water gee, sodat jy hieraan sal kom om te trek. Hy sê, gaan kry jou, en hy het vir haar gesê, gaan kry jou man, en kom hierheen. En sy het gesê, maar ek het geen man nie. En die Here het vir haar gesê, jy praat die waarheid. Jy het 5 gehad en die een wat jy nou saam is, wat jy saam lewe, is nie jou man nie. Gou het sy gesê, meneer, is u 'n profeet? En die Here het vir haar gesê, ek is hy wat met u praat. So het sy vinnig gesien en geïdentifiseer dat God, Jesus Christus wat nou met haar praat, dat hy 'n profeet is en dat hy die Messias is, waar die skrifgeleerders, toe hulle met die Here gepraat het, toe sê hulle nie, jy's Beelzebub, jy's 'n duiwel, maar hier het hierdie jong vrou het dit gesien, en sy het 'n Paulus uitgeneem, en sy was so opgewonde met daardie Paulus wat sy uitgeneem het, dat sy in die stad ingehardloop en almal vertel het, weet wat het gebeur, en dat sy daardie Paulus vir hulle ook wou gee, dat hulle dit ook moes aanvaar het, hierdie ewige lewe om in hom te glo. Ons kan sien Nicodemus, hoe hy na die Here toe gekom het in die nag. Jy weet dat hy dalk 'n ou man was, dalk van 80 jaar oud, maar hy was oortuig dat dat Jesus iemand anderste is. Want hoe sou hy hierdie dinge doen wat geen mens kon gedoen het nie? Hulle het dit besef. En hier het Nicodemus gekom om 'n Paulus uit te haal, ewen in die aand. En ons is so dankbaar, broers en susters, dat maak nie saak wat se tyd jy kom, die aand, die oggend, die middag, die bank is altyd oop, sodat jy daardie Paulus kan uithaal. Jesus Christus is altyd daarso om dit vir jou uit te gee, as jy bereid is om na hom toe te kom. Maar ons sien ook dat hierdie Paulus, waar die disippels aanvaar het in Lukas 24:49, jy weet dat hulle houers was van hierdie ewige lewe Paulus. En ons kan sien dat hierdie versekering Paulus het dividende wat uitbetaal. Jy weet, in die dag van Pentekos, toe is hulle almal gevul met die Heilige Gees, en die krag van Christus in hulle geopenbaar, waar hulle die krag van God in hulle gehad het, om wonderwerke te verrig, en God se woord te verkondig, hierdie evangelie wat hulle ontvang het van God, en die Heilige Gees, en die krag van God, hulle was Paulus houers, en hulle het dividende gekry van die hemel af. En ewen waar Petrus gesê, hy sê, hierdie belofte is vir julle en julle kinders, aan hulle wat ver is, wel sowel soos die Here aan julle God sal roep. Bekeer julle, elkeen van julle, en word gedoop in die naam van Jesus Christus, van julle sondes, en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Daardie Paulus, hulle was Paulushouers, en hulle dividende ontvang, en so kan jy ook daardie Paulus vat, om te bekeer, waar die Here vir jou sê, bekeer jouself, en gaan doop jou naam, gaan doop in die naam van Jesus Christus, en dan kan jy hierdie gawe van die Heilige Gees ontvang. Jy kan hierdie Paulus ontvang in jou lewe vandag, om te weet, dat jy deel is van God. Maar ons sien daar was 'n ander, 'n ryk Hebreër, wat Jesus eendag ontmoet het, na sy dood, begrafnis en sy opstanding. En hierdie man se naam was Saulus, en hy was hy was in die onderrig van groot leerlinge en tradisies van die volk,
Hy was ewen onder Gamaliel, die leermeester wat hy gesit het. So hy was een van die beste Hebreëse onderwysers wat Saulus onder gesit het, is hierdie Gamaliel. En Saulus was so ywerig oor dit dat hy Stefanus gestenig, of deel was van waar Stefanus, of goedgekeur is waar Stefanus gestenig was. Hy was so ywerig, en hy by die hoofpriester, jy weet, waar al hierdie ander Christene wat die polisse gehaat het, hy was so ywerig, dat hy hierdie polishouers wou in die tronk gegooi het, en hulle ewen doodgemaak het. So was hierdie Saulus, en wat later Paulus genoem word, weet, hy was so ywerig, en hy wou al hierdie radikale toegesluit het. Maar ons sien dat Saulus vir die heel edelagbare meneer, die Heilige Vader gevra het, jy weet, kan hy hierdie briewe kry? Jy weet, hy was op pad na Damaskus toe, want hy wou nou die Christene gaan vang het, en jy weet, hy het hierdie briewe gehad en goedkeuring om dit te doen, en op daardie stadium, wanneer hy op pad was, het daar 'n vuurkolom afgekom van die hemel en hom getref. En daardie vuurkolom het hom blind gemaak. En ons sien dat hierdie Hebreë wat so geleerd was in God se woord, waar hy gesê het, hy sou niks anderste wat hy nie geweet het, sou hy gesê het Here nie. As hy behalwe as wat hy geweet het, dit was die Here. En hy het geweet, as 'n leraar onder Gamaliel, dat 'n engel van die Here wat die Logos was, wat uit God uitgegaan het, wat Christus was, wat deur die woestyn gelei het, wat in die vorm van die lig, 'n vuurkolom, dat hy daardie lig gesien het en besef het, dit is die Here. En toe dit hom getref en toe hy opgekyk het, daar gesien het, het hy gesê, Here, hy het nooit enigiets anders as die Here genoem het nie. Maar omdat hy 'n Hebreër was, het hy geweet, dit was Jehovah. So ons weet dat in die Ou Testament, die Jehovah is Jesus van die Nuwe Testament. En daardie lig het vir hom gesê, toe hy gevra het, Here, wie is U? Wie is U? So sê dit, ek is Jesus, en dit is moeilik vir jou om teen die prikkels te skop. En net daar het hy 'n polis uitgeneem. En as ons hierdie twee mans moet vergelyk, hierdie ryk jong man wat na die Here toe gekom het, en het weggewys het, en Saul, wat Paulus, waar hy dit aanvaar het. As ons hierdie een moet sien, waar ons weet dat, jy weet, waar hy gesien het, waar God in vlees gemaak is, wat die sonde, wat gesterf het en ons sondes weggeneem het, waar hy gesien het en besef het en daardie openbaring ontvind het. Maar ons weet dat bloed van lammers en dinge in die lewe van daar kan nie op die Christen gekom het nie. Maar ons sien daardie siel daarin was dierelewe, soos wat ons nou gepraat het van waar die mense in die tradisie gekom het om hulle lammers te vat, jy weet, en waar hulle dit na die priester toe gevat het om geoffer te word, daardie gees kon nie omdat dit dierelewe was, kon nie op die Christen gekom het nie, maar ons weet van die Seun van God, met sy Heilige Gees wat op ons kan kom, sodat ons 'n nuwe geboorte kan hê, sodat ons 'n kind, 'n seun en 'n dogter van God kan wees. Maar as ons moet vergelyk tussen hierdie twee karakters, hierdie ryk man, hierdie ryk sakeman, wat nie bereid was om al sy besittings te verkoop en God te volg nie, en hierdie Hebreëse skrifgeleerde persoon, Saulus, wat alles opgegee het, en God voluit geleef het, en oralste gegaan het met sy bediening om God te verkondig. As ons hulle moet vergelyk, dan kan ons sien, wat het gebeur met daardie ryk man? Omdat hy daai keuse gemaak het, het dit hom nie arm gemaak nie. Hy het ewen meer besittings gehad, hy het dalk meer gewild geword, hy was dalk nog meer populêr in sy stad of in sy dorp waar hy was. Later wys dit dat hy, jy weet, hy moes nog, omdat hy so baie besittings en goeders gehad het, en wat dit so vermeerder het, jy weet, moes hy nog meer skure gebou het. Maar, daardie keuse wat hy gemaak het, om daardie polis weg te wys, sien ons, later, jy weet, hy het dalk 'n groot begrafnis gehad, en
jy weet, daar is baie mense en populêre mense wat daar was en goed gespreek het, maar hy het nooit daardie polis gehad in sy hand. En toe hy sy oë opgehef het, toe het hy sy oë oopgemaak in die hel. En jy weet waar hy dalk goed gehad het in die lewe, omdat hy ryk was en omdat hy al hierdie besittings gehad het, het hy 'n gemaklike lewe gehad, en 'n arme Lazarus wat 'n polishouer was en wat nie baie gehad het nie, was arm van gees. Maar ons weet in Matteus 5, jy weet, dit is jy weet, die armes van die gees is die koninkryk van God behoort aan hulle. Jy weet, dit maak nie saak van al die besittings wat jy het en wat jy het vandag, dat dit jou spesiaal maak nie. Dis hoekom die Here ook vir hom sê, verkoop alles wat jy het en volg my. Jy weet, jou besittings gaan jou nie hemel toe vat nie. Jy kan die hele wêreld besit en dit gaan niks maak nie. Maar hoe kosbaar is jou siel vandag? Is jy nie bereid om daardie polis te aanvaar vir ewige lewe en alles op te gee vir hierdie evangelie wat die Here vir ons so dierbaar vir ons gegee het en met sy eie bloed betaal het, sodat jy kan ewige lewe hê? Want die probleem is, broers en susters, ons lewe in hierdie vlees wat sterflik is. En op 'n dag gaan jy moet besef, en jy gaan dood in die oë moet kyk, en dan gaan jy moet besef, maar het ek daardie polis in my hand? Ons kan sien van Moses, wat daardie besluit, waar hy ook, jy weet, in Farao se huis groot geword het, en jy weet, dat hy ook dit alles gelos het, vir die smaad van Christus, want hy het geweet dat daar 'n groter beloning is, om dit alles een kant toe te skei, of weg te skuif, sodat ek weet, dat jy weet, dat daar so groter blessing of belofte gaan wees, om daardie polis vas te hou. En ons sien dat ewen dat hy, toe hy moes gesterf het, jy weet, sy draers was nie net sommer normale mense nie, dit was engele. Omdat hy daardie polis gehad het, toe die engele hom weggedra, dat ewen die duiwel weet nie waar sy liggaam is nie. Ons kan sien Elia en sy tyd wat hy geleef het, en hoe hy teen jy weet, die vroue gepreek het daardie tyd, wat hulle hare so gesny het, en die make-up wat hulle so gedra het, en hoe hulle teen God se woord was, en dat hy op 'n stadium gevoel het, of hy die enigste een is wat God geglo het. Maar ons sien dat, jy weet, jare daarna, en toe hy begin oud word, en jy weet, hy het sy polis gehad, en soos wat hy geloop het, het die Here, jy weet, 'n perde afgestuur met 'n wa, om hom te kom haal. So het sy polis vir hom uitbetaal. Ons kan sien van Stefanus, jy weet, toe hy met die Sanhedrin gesels het, en weet, met hulle gepraat het, en vir hulle gesê het, julle is so hardkoppig, en julle is onbesnydenis van hart en ore, en jy weet, hulle verwerp daardie polis, hulle wil nie daai polis aanvaar wat die Here vir hulle gegee het nie. Hulle wil nie die Heilige Gees wat die Here uitgestort het, hulle wil dit nie aanvaar nie. Ons kan sien met sy dood, het sy uitbetaling gekom, waar hy opgekyk het en hy het die hemele geopen, en hy het Jesus gesien aan die regterkant. Dit was sy polis wat uitbetaal het. Wat gaan jou polis uitbetaal, as jy op daardie oomblik kom, wanneer dit moet uitbetaal word? Wat gaan dit vir jou dien? Gaan jy jou oë oopmaak in hel, of gaan jy jou oë oopmaak met die regverdiges en met al die Christene wat in die teenwoordigheid van God is? Ons kan sien van 'n prediker, Dwight Moody, weet, seker ongeveer 160 jaar terug, waar hy hy was in klein Chicago, waar hy 'n skoenmakertjie was, en waar die Here hom so gebruik het, om God se woord te preek. Hy was so 'n dinamiese prediker, en daar was 'n sekere tyd waar hulle 'n onderhoud wou met hom gehad het, en jy weet, hulle wou 'n berig oor hom geskryf het, om te sien, hoekom het sy, jy weet, met sy bediening, en wat alles aangaan, en te hoor, jy weet, hoe hy preek, en jy weet, net 'n storie te vertel oor hom, en hulle skryf toe die berig, en Dwight Moody kon self nie eintlik gelees het nie, en een van sy bestuurders moes dit vir hom gelees het, en in hierdie storie, in hierdie berig, sê
sê dit die eerste ding dat hy eintlik 'n lelike, hy is die lelikste man wat hulle al ooit gesien het. Hy het 'n pankop en hy het 'n baard wat afhang en jy weet hulle sê hy is so dik soos wat hy lank is en jy weet wanneer hy preek dan jy weet hy kan nie eers die Bybel lees nie. Jy weet en so vertel hierdie hele berig hoe sleg Dwight Moody is en hy sê net nadat hulle dit gelees het, dit maak nie saak wat die kritiek sê nie, want hulle kom nie om my te sien nie, maar hulle kom om Jesus Christus te hoor. Hy het sy polis gehad, hy het geweet wie hy dien en wat hy doen. En wanneer hy op sy sterfbed gelê het en die dokter sê weet dat die dood hom gaan tref, het Dwight Moody gesê, jy weet, noem jy hierdie dood, hierdie is my kroningsdag, want hy het daardie polis gehad om te weet, jy weet, van daardie oomblik van lewe, of van dood na lewe, dat hy sy oë oopgemaak het in die teenwoordigheid van Christus. Want hy het sy polis gehad, hy was gereed om die Here te ontmoet. En so wil ek vanaand vir jou aanmoedig, het jy jou polis in jou hand? En as jy nie het nie, moedig ek jou aan om 'n polis uit te neem met Jesus Christus. Sal jy soos daardie ryk man na die Here toe kom en die vraag vra, wat kan ek doen om ewige lewe te verdien? Wat kan ek doen om daardie polis te kry? En as die Here vir jou sê, jy moet hierdie los, of daai los, of jy moet hierdie verander, of kom net soos wat jy is. Dalk is daar niks wat jy moet verander. Jy moet dalk net van 'n sondaar na 'n Christen toe kom om vir hom te lewe. Is jy bereid om die wêreldse dinge eenkant toe te sit, om vir jouself te sterwe en vir God te lewe? Is jy bereid om daardie polis, daai teken, daai handtekening op te sit in jou hart, dat jy die Heilige Gees in jou het, en dat jy vir God kan lewe? Dis soos die storie wat broer Branham vertel van broer Boshoff, toe hy ook op sy doodsbed, of besig is om dood te gaan, en hy was op pad na hom toe, om jy weet, vir hom te bid, en toe hy na hom toe kom, en hy druk aan hom, en hy huil, en jy weet, hy is hartseer dat sy goeie vriend is besig om dood te gaan, en hy vra hom, weet, kan ek vir jou bid, en broer Boshoff sê, maar nee, ek is nie siek nie, jy hoef nie vir my te bid nie, en broer Branham vra vir broer Boshoff, jy weet, kan ek jou vra, wat was die grootste oomblik in jou tyd van jou lewe, van jou bediening, wat was die grootste oomblik wat jy deurgegaan het? Was dit toe ons gepreek het en ons het, jy weet, waar toordokters was en verskillende duiwels wat weggevlug het in die teenwoordigheid van Jesus Christus? Was dit toe, jy weet, toe God se kinders gesond geword het, of jy weet, toe ons deur die storms gegaan het in die lug en in die see, jy weet, wat was die grootste opwinding tyd in jou lewe? En broer Boshoff sê, op hierdie oomblik wat ek nou is, waar hy weet waar hy nou gaan sterwe, waar hy hierdie ou liggaam gaan neersit, en dat hy 'n nuwe liggaam gaan kry, want hy het 'n polis met Jesus Christus, want hy gaan huis toe gaan, en dat hy weet dat daardie polis in plek is. En so met afsluiting, broers en susters, dis polishouers wat alles het, wat alles gegee het, en wat belê het in die parel van groot waarde, het alles weggegee om daardie een parel te kry, wat soveel waarde het, daardie polis wat jy kan belê in, daardie belegging, is 'n belegging van beleggings, dis die grootste belegging wat jy kan maak, van ewige lewe. Is jy bereid om die kamer van jou hart oop te maak vir daardie polis? Is jy bereid om Christus te aanvaar, God se liefde aanbod, dat hy vir jou gesterf het? Is jy bereid om sy woord lewendig te word in jou hart? Om deel te maak van jou? Want hy is sy woord. Is jy bereid om dit aanvaar? Soos ons bid, vra ek dat jy sal mooi dink, en tot daardie beseffing kom, as jy nie daardie polis het nie, as jy nie God in jou hart het nie, dat jy hom sal aanvaar, en dat jy jouself sal bekeer, en dat jy jouself sal jou lewe vir hom gee, en vir hom sal lewe, want dis die beste belegging
wat jy ooit kan maak. Kom ons bid saam. O dierbare Hemelse Vader, Here Jesus, ons wil dankie sê, Here. Dankie vir u genade en liefde. Dankie, Here, dat u as die offerlam, die perfekte lam afgekom het en vir ons sondes gesterf het, Here. En so wil ons vanaand, Here, wil ons daardie belegging maak, as ons dit nie al klaar gedoen het nie, Here, dat ons dit aanvaar met ons hele hart, met ons hele siel, met ons hele verstand, alles wat binne ons is, sê ons ja, Here, ons wil ewige lewe hê. En wat ook al ons moet doen, om dit te beerwe, sal ons neersit en u volg. U bediening, u evangelie, Here, u karakter, u woord, ons sal dit volg, Here. Help ons met u Heilige Gees, Here, vul ons van kop tot tone, versterk ons, help ons, Here. Ons sien dat die disippels, hulle het dividende gekry, Here, hulle het 'n uitbetaling gekry van die hemel af. So bid ons, Here Jesus, dat ons ook vanaand 'n uitbetaling sal kry as polishouers, dat ons die ewige lewe wat in ons is, dat die krag van God in ons sal werk, en dat ons die werk van die Here sal verrig in ons lewens. Want liewe Vader, wat beter kan ons doen, as om vir u te lewe, en vir u kinders, Here. Ons is lief vir u, Here, en ons is lief vir u kinders. En so bid ons en vra ons, Here Jesus, dat ons daardie polis sal aanvaar, dat ons daardie handteken op 3 papiere sal deurtik, of neer sal skryf, en dat ons 'n koppie sal hê, dat u 'n koppie sal hê, om te weet, Here Jesus, wanneer ons deur daardie deur sal gaan, van dood na lewe toe, dat ons weet, dat ons ewige lewe het, en dat ons ewig is, soos wat God ewig is, want ons kom van die Vader, en ons gaan terug na die Vader. Here Jesus, ons wil dankie sê, dankie dat u vir ons gesterf het, dankie vir hierdie dierbare woord wat u vir ons gestuur het, ons aanvaar dit met alles wat in ons is. Dankie, Here, ons bid dat hierdie 'n seëning van 'n boodskap sal wees vir u kinders daar buite, Here, en dat hulle harte sal gee vir u, as hulle dit nie al klaar gedoen het nie, Here, en dat hulle vir u sal lewe. Vir ons vra dit alles in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Dankie broers en susters, ons glo en vertrou dat hierdie 'n seëning vir julle sal wees, en bid vir ons, en ons glo, jy weet ons, dat die Here ons almal sal gebruik, en dat ons net 'n seëning vir ons, vir almal kan wees, tot 'n volgende keer. Here seën julle.